Vandag se markoorseig praat ons met Wilhelm Visser oor die plaaslike en die globale faktore wat die beleggingsmark die laaste ruk beïnvloed het. Geopolitiese onsekerheid het bygedra tot verhoogde markwisselvalligheid en beleggersversigtigheid die laaste ruk. Wilhelm, hoe het die markte reageer die laaste maand? Ja, dankie. Baie en eintlik verbasend min. Baie in sekere sektore of dele van die mark, min eintlik op die aandelekant, veral internasionaal, of min negatief gereageer op al die politieke onsekerheid. As jy vat toe president Trump gedreig het om nog ekstra tariewe op sekere Europese lande in te stel toe nie sy sin oor Groenland kry nie, die mark omtrent 'n dag afgegaan. Na daar 'n ooreenkoms bereik is, het die mark net weer vrolik opgegaan. Die deel van die mark wat wel baie baie aktief was en skerp op is, is jou edelmetale, goud en jou platinums en die goed, geweldig opgegaan en dit is maar as gevolg van dollar swakheid en 'n vlug na veiligheid toe op die oomblik. En hoe het al hierdie faktore die plaaslike mark beïnvloed? Die plaaslike mark, veral op die edelmetaalkant, goud, jou platinums, al die goed het geweldig skerp gestyg oor die afgelope maand op die rug van daai hoër metaalpryse. Die meer plaaslike goed het nog nie verskriklik of het nie verskriklik gereageer nie, maar mens kan verwag met die heelwat sterker rand dat jy gaan hopelik laer inflasie sien, dat ons gaan laer rentekoerse sien en dit behoort uiteindelik deur te filter na ons plaaslike maatskappye wat eintlik nog relatief goedkoop lyk, so dit lyk baie goed vir ons mark op die oomblik. Die rand het teenoor die dollar versterk en dit plaas korttermyndruk op jou buitelandse opbrengste. Dit beklemtoon net weer hoe belangrik dit is om 'n goed gediversifiseerde portefeulje te hê met blootstelling oor al jou bateklasse, geografiese streke en geldeenhede. So kan mens risikobestuur en jou langtermyndoelwitte ondersteun. Dankie. Tot volgende keer.